Goeiedag en baie welkom by vandag se sendingverhaal vir 28 Junie. Die opskrif vir vandag se verhaal is 'n lig na Papuya se storm. In Maart 2019 het 'n verwoestende vloedgolf en modderstorting Jayapura, Papuya, Indonesië getref en die kampus van die Papuya Adventiste Teologiese Kollege oorweldig. Hierdie ramp het dosyne lewens geëis, duisende mense ontheem en die skool gedwing om na 'n tydelike fasiliteit te verhuis terwyl hulle die infrastruktuur van die akademiese programme herbou het. Ten spyte van hierdie situasie het God se genade en seën dit moontlik gemaak dat die skool kon voortgaan met sy bedrywighede. Studente op hierdie kampus kom van verskeie plekke af, sommige van afgeleë berggebiede soos Papuya en ander van die kusgebiede. Tans het die kollege 22 studente en 18 dosente en personeel. Selfs daardie getalle neem nou af weens die rampe wat mense dwing om te verhuis. Al is ons kampus klein, is ons dosente uitsonderlik en leer hulle ons diepgaande dinge oor die Bybel. Ek het besluit om by STTP te studeer omdat dit ons leer hoe om beter predikante in die toekoms te wees. Die kollege het 'n unieke waarde wat studente aantrek. Ten spyte van die klein getal studente en dosente op hierdie kampus, is daar altyd 'n gevoel van eenheid teenwoordig onder ons. Hierdie kollege is daartoe verbind om sy studente die beste opvoeding en bedieningservarings te gee. Wanneer ons uitgaan, doen ons gewoonlik besoeke en bied saam met die predikante, kerklede en selfs ons dosente op verskillende eilande soos Napan-eiland waar daar nog nie 'n Adventiste kerk is nie. Om geestelike opvoeding en praktiese bediening te balanseer, is die beste manier om studente aan God se sending verbind te hou. Tans vind hulle onderrig plaas in beperkte klaskamerfasiliteite wat nie voldoende is om 'n optimale leerervaring te bied nie. Ons het regtig baie meer fasiliteite nodig, soos rekenaars, boeke, klaskamers, koshuise, stoele, witborde, wat noodsaaklik is om beide die studente en dosente op hierdie kampus te ondersteun. Vanweë die voortdurende konstruksie op die kampus, kan ons nie behoorlik studeer nie. Ons het klasse in onafgewerkte klaskamers en aangesien ons koshuise nog nie gereed is nie, bly ons tydelik in die huise van die gemeenskapskerklede. Hierdie kollege het reeds talle uitdagings in die gesig gestaar, insluitend beperkte programme en die verlies van hulle kampustuiste. U gebede is nodig. As 'n wêreldkerk het ons u gebedssteun nodig. Bid asseblief vir die Papuya Adventiste Teologiese Skool dat hulle kan groei in fasiliteite, aantal studente, personeel en in staat kan wees om meer programme aan te bied. Soos die skool groei, is sy doel om meer mense aan Christus bekend te stel. 'n Skoolier getuig: "Een van my persoonlike begeertes as 'n skoolier is om baie Papuyane te sien wat uiteindelik vir ewig hulle tuiste in die hemel bereik." 'n Gedeelte van u 13de Sabbatofferande sal help met die bou van fasiliteite wat hierdie kollege dringend benodig. Baie dankie dat u 'n sendingoffer vir hierdie skool ondersteun. Liefde en groete van my, Marlena Nel, namens SSL. En onthou, jy is ook 'n sendeling.